en die Omega, die begin en die einde, sê die Here, wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Salig is hy wat die woorde van die profesie lees en wat dit hoor en bewaar wat daarin geskrywe is, want die tyd is naby. Genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eerstgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Geliefdes, kom ons loof die Here vanoggend deur saam te sing Psalm 213. Psalm 213 daarvan die eerste en die tweede vers. Kolossense 3 van vers 1 tot 17. As julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus, wat ons lewe is, geopenbaar word, dan sal julle ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Maak dood aan julle lede wat op die aarde is, naamlik hoerery, onreinheid, hartstop, slegte begeertes en gierigheid, wat afgodediens is, waardeur die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid kom, waarin julle ook vroeër gewandel het, toe julle daarin geleef het. Maar nou moet julle ook dit alles aflê, naamlik toorn, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit julle mond. Lieg nie vir mekaar nie, omdat julle die ou mens met sy werke afgelê het en julle met die nuwe mens beklee het wat vernuwe word tot kennis van die beeld van sy skepper. Waar daar nie Griek en Jood, besnede en onbesnede, barbaar, skit, slaaf, vrymans nie, maar Christus is alles en in almal. Beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid. Verdra mekaar en vergewe mekaar as die een teen die ander klag het. Soos Christus julle vergeef het, so moet julle ook doen. En beklee julle bo dit alles met die liefde wat die band van die volmaaktheid is. En laat die vrede van God, waartoe julle ook in een liggaam geroep is, in julle harte heers en wees dankbaar. Laat die woord van God, Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. Leer en vermaan mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing in julle hart met dankbaarheid tot eer van die Here. Wat julle ook al doen in woord of in daad, doen alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom. Net as ons hierdie woorde van die Here hoor, dan moet ons erken dat ons ook nog baie kere die dinge wat die Here verbied doen en die dinge wat die Here beveel
nalaat. En daarom is dit nodig dat ons ook ons skuld voor hom gaan bely. Kom ons doen dit deur saam te sing Psalm 63, daarvan die eerste en die tweede vers. En in Jesus Christus sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is by die Maagd Maria, wat gelei onder Pontius Pilatus gekruisig, gestorwe en begrawe is en ter hel neergedaal, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die wederopstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Dit is ons sing ook tot eer van die God wat ons sopas bely het, Loflied Gesang 13, daarvan die eerste en die tweede vers.
1 tot 14. Ons fokus dan vandag op die laaste gedeelte, verse 9 tot 14. Soos ek Vrydag ook gesê het, Openbaring 4 vertel die visioen wat Johannes sien van God op sy troon, sy almag, sy majesteit, sy regverdigheid, en dan die engele wat aan die einde van hoofstuk 4 dit uitsing: U is waardig, o Here, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskaap en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskaap. Dan lees ons van vers 1. En ek het in die regterhand van hom wat op die troon sit 'n boek gesien, van binne en van buite beskrywe en met 7 seels goed verseël. En ek het 'n sterk engel gesien wat met 'n groot stem uitroep: Wie is waardig om die boek oop te maak en sy seels te breek? En niemand in die hemel of op die aarde of onder die aarde kon die boek oopmaak of daarin kyk nie. En ek het baie geween, omdat daar niemand waardig bevind is om die boek oop te maak en te lees of daarin te kyk nie. Toe sê een van die ouderlinge vir my: Moenie ween nie. Kyk, die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid het oorwin om die boek oop te maak en sy 7 seels te breek. En ek het gesien en kyk, in die middel van die troon en die 4 lewende wesens en in die middel van die ouderlinge staan daar 'n lam, asof hy geslag is, met 7 horings en 7 oë, wat die 7 geeste van God is, wat uitgestuur is oor die hele aarde. Hy het gekom en die boek geneem uit die regterhand van hom wat op die troon sit. En toe hy die boek neem, val die 4 lewende wesens en die 24 ouderlinge voor die lam neer, elkeen met sieters en goue skale vol reukwerk, wat die gebede van die heiliges is. Toe sing hulle 'n nuwe lied en sê: U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag en het ons vir God met U bloed gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie. En het ons konings en priesters vir ons God gemaak, en ons sal as konings op die aarde heers. Toe sien ek, en ek hoor 'n stem van baie engele rondom die troon en van die lewende wesens en die ouderlinge, en hulle getal was 10.000 van 10.000 en duisende van duisende. Met 'n groot stem het hulle gesê: Die lam wat geslag is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. En elke skepsel wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde en wat op die see is, en alles wat in hulle is, het ek gesê: aan hom wat op die troon sit en aan die lam kom toe die lof en die eer en die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. En die 4 lewende wesens het gesê: Amen. En die 24 ouderlinge het neergeval en hom aanbid wat lewe tot in alle ewigheid. Dit is die woord van die Here. Kom laat ons saam bid. Almagtige, ewige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Here, vandag kom ons om U te aanbid, omdat U oor ons ontferm. Omdat U as Vader U Seun gestuur het, U eerstgeborene, om aan ons die ewige lewe te kon gee. Omdat U as Seun bereid was om die heerlikheid in die hemel prys te gee en 'n mens te word soos ons, maar sonder sonde, om vir ons sondes te betaal en ons te bevry uit die mag van slammerny. Ja, dat U ons vrygekoop het met U bloed. Dat U ons ook deur die opstanding die lewe kon gee, dat ons kan lewe saam met U. Daarom bid ons, Here, ook dat U deur U Heilige Gees in ons harte sal werk. Dat U Heilige Gees ook ons sal vernuwe om meer en meer te lewe in U. Meer en meer U wil besoek, U te eer, U te verheerlik.
Ja, Here, ons wil U loof en prys, ons wil U naam vereer. En ons wil vra dat U ook deur hierdie woord wat U tot ons gespreek het, ons denke sal vernuwe, ons harte op U sal rig, en ons lewens sal vernuwe, sodat U koninkryk kan kom, en U wil geskied, aan wie al die koninkryke van die hemele en die aarde, alle mag in hemel en op aarde, alle heerlikheid behoort. Aan U wie die lof en die eer en die heerlikheid en die majesteit en die krag toekom, tot in ewigheid. Amen. Geliefde broers en susters, ons het Vrydag die voorreg gehad om die kruisiging van ons Here Jesus Christus te herdenk. Met daardie geleentheid het ons ook uit hierdie gedeelte uit na die woord van die Here geluister en het ons gesien dat die Here ook in hierdie gedeelte vir ons kom sê dat net een waardig is om vir ons die toekoms oop te breek. Daardie boekrol in die hand van die Here wat sy ewige raadsplan is, en soos ek ons Vrydag ook gehoor het, eintlik ons testament, die testament waarin ons 'n erflating ontvang. Daardie erflating wat die psalmdigter al vir ons gesê het, is vir ons mooi, het vir ons in lieflike plekke geval. Daardie ewige heerlikheid by ons Here en ons Verlosser Jesus Christus. Vandag kom ons dan by daardie punt waar ons kom sê, hoe reageer die kerk dan op hierdie wete? Hoe reageer ons daarop om te weet dat Jesus Christus nie net gesterf het vir ons, nie net vir ons gekoop het uit elke volk en taal en stam en nasie met sy bloed, maar ons eintlik nog vasgevang is in 'n wêreld van dood. Hoe reageer ons op dit wat hy gedoen het toe hy uit die dood uit opgestaan, wat ons dan vandag kom vier? Dis die broers en susters, die opstanding uit die dood uit is die Here se bevestiging dat daardie prys wat Jesus Christus betaal het, voldoende is vir die sondes van die hele wêreld. Dat dit voldoende was vir elke een wat sy sonde voor die Here sal bely, om vergifnis te kry. Ongelukkig lees ons ook in die Bybel dat dit net effektief is vir die wat dit glo. Die wat dit nie glo nie, kry nie deel hiervan nie. Maar in hierdie gedeelte waarin ons staan, broers en susters, sien ons die kerk van die Here Jesus Christus, sy verteenwoordigers in die hemel. En ons sien hulle voor die Here neerval. En iets van Psalm 148 se profesie word in vervulling gebring in hierdie gedeelte. Hoor mooi wat sê die bereimde weergawe van Psalm 148. Die oproep, loof in die hemel, loof die Here, loof in die hoogtes, sing sy eer, loof heilige engele om sy troon, die God wat in die hoogte woon. Loof almal saam oor leermagte, wat hom omring as troue wagte. Loof al die sterre, maan en son, hy is van alle lig die bron. Loof hemel van hemel hoog, en waters van die wolke hoog, wat van die aarde ontvlug tot in die boonste ligte lig. Want op sy woord is hulle geword, en hulle bevestig en 'n orde vir ewig en altoos gegee. Geen een van hulle sal dit oortree. Loof van die aarde God se naam, o walvis met die diepte saam. Loof steeu en damp, loof vuur en haal, wat uit die onweers hemel daal. Loof wind wat aanstorm oor die velde, en bruis in ons sy woord kom melde. Loof berg en wild en boom en vrug, en sieder van die hoë lig. Loof wilde diere en alle vee, en al wat kruip, loof almal mee, loof voëls in die vrye lig, loof volke, konings, hoog gedig, loof regters in julle regsgedinge, die maagde met die jongelinge,
sing oud en jong verruk van vreug, wees in die God van heil verheug. Laat almal saam die Here prys, sy naam alleen die hoog geprys. O aarde, hemel, ver en wyd, sien ons sy glans en majesteit. Hy wou die horing vol vermoë, die glorie van sy volk verhoor. Sing dan o volk met hoë geskal, die lofsang van die groot heelal. Die lofsang van die groot heelal, geliefdes, wanneer die Here sy horing ophef. Ons lees daarvan wanneer die lam wat geslag is, en die 7 horings, en die 7 oë wat die 7 geeste van God is wat oor die aarde kyk, voor die troon van God staan, dat die horing van die lam verhef is. En daarom wat ons kan sê, Psalm 148 kom in vervulling, toe Jesus Christus die dood oorwin, en opvaar in die hemel, en die boekrol neem uit die hand van die Allerhoogste. En daardie oproep om die Here te loof, gebeur daar in die troonsaal van God. Eers die 4 lewende wesens, die 24 ouderlinge wat voor die Here neerval, met siters. Die instrument wat in die tempel gebruik is om die lofsang aan te hef, om die lofsang mee te gelei. Daar kom 'n lofsang op uit hierdie ouderlinge en van oor die uithoeke van die aarde se verteenwoordigers. En saam met dit die rookpan wat hy sê die gebede van die gelowiges dra. Die offerrook van die wierookoffer wat opgaan in die tempel wat verteenwoordigend was van die gebede van die volk wat na die Here opstyg. So sê hy, sal dit wees. So is dit die dag toe Jesus Christus daar aankom. Dat die gebede van die gelowiges opstyg na die Vader se troon. Hy verheerlik word. Liefdes, so is dit al vir die afgelope amper 2000 jaar. Dat ons voor die troon van God kan neerval, elke Sondag. Met die offer van ons loflied en ons gebede. En nou kan ons 'n bietjie gaan dink oor hoe klink 'n loflied waar die kerk van Christus by mekaar is. As ons later in hierdie gedeelte lees, dan lees ons van die duisende van duisende en 10.000 van 10.000 engele en die hele skepping op aarde, wat saam met hierdie koor in die hemel die Here loof. Hoe klink ons loflied, geliefdes? Prof. Dievenaar gesê dat ons ons skoorvoete 'n lofsang sing in ons kerk, omdat ons nog nie daar die volmaaktheid het nie. Maar dit is in ons hart daar, is ons in ons harte daar voor die troon van God, waar ons 'n lofsang saam met die kerk van Christus oor die eeue heen aan hom te bring. Wat Psalm 148 ons oproep om te doen. Wat hier so mooi uitgebeeld word in Openbaring 5. Hoe lyk ons gebede? Is dit maar net 'n vinnige help my Here, daar waar ek vasgevang is in omstandighede? Of is daar 'n diepe ootmoed waar ek voor God gaan neerval en hom bid as die God van wonders, die God wat hemel en aarde gemaak het, die God wat my in Christus kom red. Dit is
Ons sien 24 ouderlinge wat die kerk verteenwoordig wat saam hierdie skale voor die Here bring. Nie apart nie, nie een nie. Die aanbidding binne die erediens, geliefdes, is so 'n integrale deel van die heerlikheid wat aan God toe. Dan dink jouself in, as jy nou daar 'n ou rookpannetjie het met 'n bietjie wierook op daar in die kamer waar jy aanbid. Dis goed, die Here Jesus sê ons moet hom in die binnekamer aanbid. En daar gaan ons ou rookie op. Vergelyk dit dan met 'n kerk wat saam voor die Here staan. Elkeen sy rookpan bring en saam op hierdie altaar kom uitgooi. Al hierdie rook wat saam opgaan in die hemel. Hierdie pilaar van rook wat die tempel van God 'n goeie welriekende reuk van lewe wat aangenaam is vir God wanneer hy dit kry. Altyd nodig is. Daarom is dit nodig dat ons ook as gemeenskap van gelowiges saam voor God se troon staan. Ons kom verootmoedig voor hom en hom kom aanbid. En 'n nuwe lied sing tot sy eer. 'n nuwe lied wat sê U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag en het ons vir God met U bloed gekoop, uit elke stam en taal en volk en nasie, en het ons konings en priesters vir ons God gemaak, en ons sal as konings op die aarde wees. Ons sing hier die nuwe lied saam met die kerk, broers en susters. Ons sing van hierdie God wat waardig is, en wat mens geword het, en daarom die prys betaal het en die waardigheid ontvang. Om my en jou konings en priesters vir ons God te maak. Want ons erfporsie vir ons uitwerk. Besig is om die toekoms vir ons oop te rol, soos 'n boekrol. En hoewel ons lees in die latere hoofstukke hoe dit daar ook verdrukking is, kan die kerk hier 'n nuwe lied sing tot sy eer. Want hy het ons gekoop met sy. Elke volk en taal en stam en nasie. Wanneer elke volk en taal en stam en nasie op hierdie aarde konings en priesters vir ons God word, geliefdes, wat gaan die effek daarvan wees? Johannes verwys terug na Eksodus 9, waar die Here vir Israel gesê het, ek sluit met julle 'n nuwe verbond, want ek het julle bevry uit Egipte uit en ek maak julle 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk. Ons wat die skakel is tussen God en mens, priesters. Hoe doen ons dit? Is ons getrou daar? Ons wat as konings oor sy skepping aangestel is, hoe heers ons daaroor? Elkeen waar hy geroep is om God te doen. Regeer ons volgens die wet wat hy van Eksodus 20 af vir ons kon gee. Toe Israel dit nie gedoen het nie, het hulle in ballingskap gegaan. Is hulle verdruk deur die heilige nasies rondom hulle. Wanneer die kerk van Christus stil raak in gemeenskap, geliefdes, begin die bose die oorhand kry. Daar is 'n sê ding wat sê, die bose kan net oorwin wanneer die goeie stil. Wanneer ons as kerk van Christus ons roeping geuit het, hierdie nuwe lied gaan sing wat hier gesing word. U is waardig om te ontvang
die eer en die heerlikheid, die krag en die rykdom, die wysheid, die sterkte en die lof. Wanneer die kerk dit gaan leef, geliefdes, dat God in beheer is, dat Jesus Christus die bevryder is, dat hy die koning is van die toekoms in sy hande, dan sing ons saam met die kerk van hy. Dan sing ons saam met martelare op brandstapels en op skafelde. Dan sing ons saam met die bevryde kerk, die strydende kerk hier op aarde en die oorwinnende kerk in die hemel. Totdat ons saam voor God sal staan. Totdat ons saam op 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde lofliedere sal sing saam met die kerk van die hemel. Maar geliefdes, dis nie net ons. Psalm 148 roep die skepping op om die Here te loof. Hierdie vervloekte skepping wat vervloek is om ons ontwil, wat uitsien met 'n reikhalsende verwagting op die openbarmaking van die kinders van God. Toe daar die 3 ure duisternis verby is, en die voorhangs het geskeur, en die graftent opgegaan, en dooies het in die graftent opgegaan. Daar het nuwe lewe op aarde gekom. Toe Jesus Christus daardie Sondagoggend uit die doodheid opgestaan het, hy nuwe lewe ingelei. Het hy vir ons die lewe in volheid omgegee. Het vir ons herskepping gebring. En saam met hom, daar waar konings en priesters God se werk op aarde doen, daar kom herskep hy ook in hierdie vervloekte skeping. Daar kom herstel. Daarom ons ook 'n roeping om in hierdie skepping God te verheerlik. Ons wat met die skepping werk dag vir dag. Daar die kleinste die grond waar die Here my as rentmeester geplaas het, om te verheerlik. Die herskepping waar ek in staat is. Dit, broers en susters, is deel van hoe ons die skepping help om die Here in loflied te sing. Wanneer die skepping herstel en genees, dan word dit 'n loflied tot eer van die Here. Dan gebeur dit wat hier sê, elke skepsel wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde en wat in die see is en alles wat in hulle is, het ek oor sê, aan hom wat op die troon sit en aan die lam kom toe die lof en die eer en die heerlikheid en die krag tot in al ewigheid. Dat die skepping self God se lof kan besing, totdat dit in volmaaktheid gedoen word, wanneer hy alles herstel. Wanneer hy ook hierdie boekrol klaar opgerol. En ons in Openbaring 19, 20 en 21 lees, dat hy hierdie aarde al die boosheid daarvan af weg vernietig. En 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde skep, waarin hy in vol geloof en geprys word. Waar hy self mens is. Waar hy die lig is. En die son en die maan en die sterre nie meer nodig is nie, want hy is die lig elke dag daar skep. Tot daardie dag kom, broers en susters, kom ons gaan sing hierdie nuwe lied. Kom ons gaan vertel vir die wêreld. Jesus Christus is waardig om die boek oop te maak. Om die boek te neem en sy seels oop te maak, want hy is geslag. En het ons vir God met sy bloed gekoop, uit elke volk en taal en stam en nasie.
En hy het ons konings en priesters vir ons God gemaak. En ons sal as konings heers oor sy skepping. Daarom kan ons saam met die ouderlinge en die 4 lewende wesens, vers 14, voor hom neerval en hom aanbid, wat lewe tot in alle ewigheid. Wat hier interessant is, broers en susters, dis waar ons vers 11 van hoofstuk 4 saam gelees het. Dieselfde lof, dieselfde eer en aanbidding en die heerlikheid wat in vers 11 van hoofstuk 4 aan die almagtige God wat op sy troon sit gebring word in vers 14 aan die seun, aan die lam wat geslag is. Hy is God wat mens geword en ons met sy bloed gekoop. En daarom kom die lof hom toe. Laat ons leef as konings en priesters vir hom. Amen. Kom ons bid saam. O Here, ons God en Hemelvader, Here, ons wil U loof, ons wil U prys, ons wil U naam verheerlik en vereer, omdat U uit genade ons kom red. Ja, Here, ons wat niks verdien het nie, ons wat verlore was in ons sonde, U het ons kom vrykoop deur die bloed van ons verlosser Jesus Christus. En daarom is hy waardig om te ontvang die lof en die eer en die heerlikheid en die krag en die majesteit tot in ewigheid. Here, ons wil U prys, ons wil U naam verheerlik en ons wil U bid. Laat U koninkryk, laat U wil geskied. Daarom bid ons, Here, vir wat ons nodig het om dit te kan doen. Dat U ons as gemeenskap van gelowiges aan mekaar sal bind deur U liefdesbande, om mekaar so lief te hê en as priesters mekaar te dien. Dat U ons sal wysheid en insig gee om as konings oor ons rentmeesterskap so te regeer, dat U verheerlik word in ons, U koninkryk kom deur ons. En Here, dat U vir ons sal wys waar ons nog faal, waar ons nog in sonde vasval, sodat ons dit ook voor U kan bely, en daarvan ook afgewas kan word deur die bloed van ons Here Jesus Christus. En ons bid U, Here, dat U daarom ook met elkeen sal wees wat in beproewing is. Dat U die hand van bewaring sal hou oor hulle, en hulle ook in die geloof sal sterk, om in U krag te kan volhard. Help ons, Here, om wysheid te bekom, dat ons ook in ons omstandighede U sal eer en verheerlik, totdat ons die volmaaktheid van die nuwe hemel en aarde bereik. Ons in volmaaktheid U sal kan doen. Want U het ons gemaak konings en priesters oor U aarde, daaroor te heers. Gee, Here, dat ons daarom ook hulle wat uit elke volk en taal en stam en nasie dit behoort, sal kan bereik om na U te keer, om in U te glo en in U gered, sodat U koninkryk ook daar kan kom, U heerlikheid en die majesteit ook daar sigbaar kan raak. Ons bid dit in Jesus Christus, die lam wat geslag is, wat waardig is om ons aanbidding te ontvang in sy naam. Amen. Geliefdes, ons dank die Here deur saam te sing Psalm 208. Psalm
om dit in af te sing daarvan die eerste en die tweede vers. Sê Jesus, die genade van ons Here Jesus Christus, sy met julle aan.